Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie baie dankie dat ek 'n oomblik van julle tyd kan neem om vir julle vandag met 'n woord te bedien. Vandag gaan ek aan oor die pad waarvan ek gepraat het gister en vandag staan ek stil by die nou pad, wat ook bekend staan as die nou poort. In Matteus 7 vers 14 lees dit: Daai poorte is nou en die pad is smal en daar's min wat dit sal vind. Nou, dit is moeilik baie keer om op 'n pad te loop wat nou is. Jy's bang en jy voel nie altyd gemaklik nie. Maar het julle al gewonder hoekom Jesus sê om die nou pad te kies is beter as die breë pad? Want as jy op 'n pad is wat nou is, is jou konsentrasie net soveel beter. Jou aandag is net soveel meer gefestig en om jou aandag te laat aflei, gaan nie sommer gebeur nie, want jy is so gefokus op die einddoel, die eindpunt van jou pad. En dis hoekom Jesus vir ons sê om eerder die nou pad te kies as wat ons die breë pad kies. So my boetie en sissa, ek weet dis nie altyd maklik om daai pad te loop nie. Jy voel eensaam en jy voel dat jy's ongemaklik. Maar ek kan vir jou een ding sê, en dis gewaarborg in God se woord, dat die doel, die einddoel, is soveel groter as wat jy sal kry as jy op die breë pad loop. En onthou, jy's nie alleen nie. God is met jou. Hy is saam met jou op hierdie smal pad. Jy loop hom nie alleen nie. Miskien in die wêreld loop jy hom alleen, ja, maar jy loop hom beslis nie alleen in die koninkryk nie. Jesus is elke tree saam met jou. Laat hom toe om hierdie pad saam met jou te loop. As daar van julle is wat nog voel dat, jy weet, die breë pad is beter, of dat ek wil liewer op die breë pad wees, ek is nie hier om jou te oordeel nie, maar ek wil net vir jou sê, my boetie en sissa, daar's nog tyd om te draai. Daar's nog tyd om op die nou pad te kom. Daar is nog tyd, maar ons kan ook nie te lank wag nie. Gebruik die oomblik wat jy nou het om op hierdie pad te kom wat vir jou gaan lei na 'n ewige lewe. En jy sal sien, jy mag dalk dink dit is moeilik, of jy mag dalk dink, nee, ag, dis nie vir my nie. Maar as jy op hierdie pad loop en jy kyk terug, dan gaan jy besef, maar hoekom het ek nie lankal al op hierdie pad geloop nie? En dit is my woord wat ek graag vandag vir elkeen wil bring. Kom ek bid vir ons. Here, ek bid, waar dit nie altyd maklik is om op die nou pad te loop nie, wil ek dankie sê dat U dit vir ons draagbaar maak. Dankie Here dat saam met U kan ons enigiets aanpak. Liewe Here, met U weet ons, Vader, dat die eindproduk is soveel beter as wat ons ooit sou kan verwag. In Jesus naam vra ek, lei ons en rig ons, Here, dat ons die regte besluit sal maak om op die regte pad te wees. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.